twee reservebanke daar aan die oorkant van die veld langs die telbord wat nog 0 aandui, tikkies. Die bal wat dan deur Smit opgetel gaan word. Hy gaan oorduik daar onder die pale. 'n Tweede beweging, skeidsregter is tevrede. Hy sê daai bal is reg geplaas. Of op 'n skingbord nie en dan sit plaatjies wat voer. Wag vir hom agter word hy opgetel. Hy word vir plaatjies gegee. Pragtig is dit, baadjies wat in die gaping en hardloop, maar hy word voorgekeer. Die ondersteunende spel is daar, plaatjies wat terug sirkuleer. Die bal wat vinnig buite toe aangegee word. Botha wat optel, hy dryf sterk vorentoe. Lekker sterk stewige hakker hier van Grizzly se kant af en dan word die bal kort aangegee en dan word deurgeduik. Dis Grizzlies. Hulle antwoord met 'n uitstekende 3 wat se Benje aan. André Botha voor. Baie sekuur vind hy sy springer in die lyn staan, Damian Karelse, dan sit Venter. Ekskuus tog, Werner Skuman wat die bal gedraai het. Hy breek die lyn. Hierdie keer is dit baadjies. Hy sit die bal vorentoe. Is op het nie, hy tel hom op. En hy gaan oordra, uitstekend gedoen. Plat getrek deur sy 2 of 3 verdedigers daar aan Grizzly kant. Connor gebaar. Hy kry vir Geland. Geland na Vlok. Hy keer daar na die oorkant toe vir Kreer. Is 'n Kreer wat doellyn toe gaan. Ja, hy gaan gemaklik deurdraf. Hy word gejaag. En is Skuman wat hom net nie betyds kon keer nie. Met Grizzly wat 'n guldige geleentheid verspeel het om met 15 punte die telbord af te sluit. Hierdie keer is dit Skuman. Pragtig, bly op sy voete. Hy is op pad doellyn toe. Ja, hy gaan dit maak. Hy steek afgerond. Dis Werner Skuman wat 'n fout van Tikkies uitbuit. Dis Hatting wat die bal nie. Plaatjies wat sy manne omkry en dan word byna word die bal aangeslaan. Die opvolgspel. Grizzlies is besig om vir Tikkies bymekaar te maak wat die verdedigingslyne aanbetref. Plaatjies, hy kry hom uit daar na Skuman. Skuman kry aansluiting in die middelveld. Speel terug na Skuman wat hom op sy tone optel. Hy beer doellyn toe. Hy's byna daar. Dan word die bal teruggespeel. Plaatjies, hy gee hom vir Baadjies. Wat gaan oorval? En dit is Grizzlies. Kreer wat voorgekeer word. O'Connell, hy speel hom na Hobart toe. Hobart daar na Vlok. Vlok na die oorkant toe. Binne toe afgetrap. Dan sit Ngubane wat in besit is van die bal, maar hy trek weg. Hierdie keer is dit Lucinda wat hom gaan moet voorkeer. Hy trap binne toe, buite toe. Gaan Lucinda opjaag? Nee, hy gaan hom nie kry nie.